Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Saterdagoggend, 25 April. En ja, ons is besig met Johannes 18, vanaf vers 39. En hier is Pilatus aan die woord. Maar daar is 'n gebruik vir julle, dat ek vir julle een persoon vrylaat gedurende die Pasga. Wil julle hê dat ek vir julle die koning van die Jode vrylaat? Hulle het toe weer geskree: Beslis nie vir hom nie, maar vir Barabbas. Barabbas was 'n misdadiger. Vriende, dis eintlik skokkend. Hier kies die mense, opgesweep deur die priesters, dat 'n misdadiger vrygelaat word en dat Jesus veroordeel word. As ek Johannes lees, is dit uiteindelik wat met my gebeur. Dat ek die misdadiger is wat vrygelaat word en in 'n verhouding met God mag wees, terwyl Jesus in my plek die straf dra. Mag jy dit ook vandag hoor. Amen. Here almagtige God, ja, dankie vir hierdie teks. En as ons hierdie goed lees, dis nie vir ons maklike tekste nie. Dis nie vir ons mooi goed om te lees nie. Maar Here, dis die evangelie. En dis die waarheid. En daarom help ons om dit in ons eie lewens te besef en dit raak te sien. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.